'n Legendariese naam in die geskiedenis van Suid-Afrikaanse musiek is die van konsertina-speler Silver de Lange. En een van ons baie bekende komponiste en Afrikaanse sangers, Anton Goosen, het 'n liedjie oor Silver de Lange geskryf. En vanmiddag terwyl ons hier besig was, het Anton 'n draai hier by ons gemaak en dit ons bietjie met hom gesels. Die concertina ken en die hande van Silver de Lange. Hy het gespeel van die liefde, maar hy was 'n eensame man. Anton, hierdie liedjie was 'n baie groot treffer geweest, maar daar is 'n storie verbonde aan die skryf van hierdie liedjie. Jy weet, jy het vir my kom kuier en ons katte het nog al jou calamari van die tafel af opgeëet. Jy meen jou katte? Nee, was eintlik my katte nie. Maar ek het hulle nie meer nie, maar jy het vir my die woord silwer genoem en die woord silwer plus concertina plus die man wat nooit getrou het nie en rondgeswerf het. Ja, jy het daar aan vir jou gesê, dit was 'n liedjie, dit is 'n liedjie. Maar luister, soos met al jou ander liedjies doen jy, het jy hierop ook baie navorsing gedoen. Ja, ek was by die tradisionele boeremusiekgilde. Hoorie, wag 'n bietjie, nou moet jy besluit wat een van die twee. By al twee het my baie gehelp. My FHK het nog nie van hom gehoor gehad nie. Maar toe het ek argief toe gegaan by die SAIK en hulle het my baie gehelp en ons het mense gebel oor die hele land by wie hy gebly het in sy laaste jare en familie wou nie eintlik praat nie, maar ek kon hulle nie kwaadlik neem nie. Ek dink, ekskuus tog, ek dink die laaste ou was ou Kees Opperman by wie hy gebly het. Dis reg. Ja, hy het net daar aangekom met sy Wheatstone, sy geleende Wheatstone concertina in sy voetjie en sy sak en daar gebly. Anton, net baie vinnig, in jou liedjies kom ek 'n baie sterk boeremusiek invloed agter, is ek reg? Ja, maar ek het met my een oor groot geword binne in Oom Chris Blignaut en met die ander oor binne in Raf en ek het maar net 'n huwelik gemaak met al die goed wat ek gehoor het. Maar Anton, ons sal baie bly wees as jy vir ons nog liedjies maak so Silver de Lange. Baie dankie dat jy vir ons kom kuier. Okay, Ollie, goed gaan.